Nou in hierdie saal, ek sien hier baie en maak wel anders, eindelijk Gary Siete wat saam met my in die school was, in hierdie saal het ons sonderschool gehou. Sulke plekies, elke man sit hier een groepie en daar. En mevrou Manrou, sy is nou Dersie, het ons haar gesê. Ons het haar geglo enige ding wat sy gesê het in die school. Selfs my elfies en veekies en goed het ons ook geglo. Tot laat sy vir ons gesê het, die skip is groter as hierdie saal. Het ons gesê, dit is een lieg. So groot kan gaan niks wees nie. Nou sit ek hier en nou is dit onmiddellik, is dit nie so danig groot nie. Dit is so groot so Stamfordse swembad, waar ons leer swem het, amper versuip in die helse ding. Weet, achterna as jy bevrees, as jy die ding besoek, lê jy kom verongelukkig deur, lê jy boer omgeduik het.